Welkom hier so by Farmspace. Ok, ons is hier tussen Hartsofwil en Deelswil. Badger planter, ons vat hom vir 'n spin hier by Dian. Right, Dian trek hom met 'n mesie uit 732. So kom ons check 'n bietjie. Yep. Yes, YouTube. Hoe lyk dit? Goed in jou, YouTube. Nee, wat rustig, die dinge loop. Mooi. Jy bejaar nie in die aircon is dit 'n bietjie koelte nee. Koeler is al buite. Ja. Wag, hoe het jy dit toe kry? So right. Koskap, kyk wat maak jy uit. So, steek hom net eers in en dan sal ons dan sal ons begin praat, nê. Okay, so, jy het nou vir jou badger gekoop hierdie jaar, sê my eerste, wat het jy nou so laat begewe? Ag, jy ek het maar net al die video's wat jy veral opgesoek baie gekyk na. En ek het baie met Roan ook gepraat, ek en die ander manne se planters gekyk. En maar wat ek hou van Roan se planter is, hy's baie straightforward. Daar is nie fout met die ander manne se planter, maar ek hou van 'n ding wat straightforward is. Dis overkill gebou, dink jy gaan sommer 'n ding iewers bygepreek nie. En kyk bietjie hierdie baie materiaal wat ek vir jare kyk hoe vat dit daai farre openers, daai klomp materiaal weg. Dit is glad, nee. Dit wil gedoen wees. Ek is hier saam met 'n turbo tool deur. Ek's met 'n rolmoer al 2 maal die deur, materiaal is nog steeds 'n probleem. Maar hierdie badger vat die nonse van die materiaal. En kyk, jy het gesê jou jou stroopers het 'n bietjie van die grond gekompakteer en hom 'n bietjie vasgesit dit ook en dan het dit toe die rippers maar van die klonte weer getrek en wat nogal opvallend is is ek neem aan is dit maar bietjie as gevolg van dit land is so 'n bietjie ongelyk maar tog daai karretjies van hom is doeksag, hulle loop glad. Ja, ek het reeds die land so sê maar so 30 grade geswaai net om hierdie diep sloot waar die stroopers in die tapkarre getrap het. Wou ek my land probeer gelyk maak so jy kan maar voel as jy met trekker hy met jou persie is. Ja, dit is al gat ons. Maar ek meen tog daai karretjies is. Daai karretjies hou steeds. Nou, ek kan gegraaf met die saad is oor ons ewe teen. Nou daai swift force van hom, dink jy is dit? Ek dink dis 'n kombinasie van alles wat jy. Daai down force, ek op die oomblik is 'n upper force. Ja. Ek het die actuators op 40 bar. So hy tel hom eintlik 'n bietjie op die oomblik. Jy weet, jy kan dit nog bietjie stel as jy wil, maar ek wil nie te diep slote plant so dis nie en ek is presies in die nat grond, ek weet hier staan 'n stoppelskoffel en 'n rolstaaf agter mekaar deur. So die grond is baie los, dis die wat hy so 'n bietjie dieper in die sneeu in die grond loop as wat hy normaalweg sou loop. En sê vir my as jy nou daai een ding, né, wat op die badger is wat jy nou kan sê, "Jesus, jy like dit nou soos rooi jelly." Wat is dit? Man, kom ek sê wat vir my lekker is, veral met hierdie baie materiaal om my karretjies te kan sien as ek by die agteruit uitklim. Kyk. Dit tel baie, want die korte wil nie goed maar pak en dan kan jy sien as daai ding pak. En die ander ding is kyk hoe lekker kort draai by die wenakker. Ek vou nie eens my planter op nie. Ek stop teen die draad. Ek reverse en ek draai en ek steek weer aan die ander kant. Ek het nie eens my planter opgevou om dit te doen nie. Sien die magic van TV. Poef. Ja. En sê vir my uit die tyd oogpunt uit. Ek neem aan dit spaar jou ongelooflik baie tyd. Baie tyd, want as ek nou dink ek in die begin het ek my planter opgevou by die draad en dan weer afgevou by die draad en so en dit vat alles tyd en tyd is 'n groot faktor by die draaipunte en ek het gesien ek spaar soveel meer tyd en dis wat lekker is van die badger planter is jy kan tot teen die draad plant en jy kan teen die draad draai. So dit maak vir my 'n groot verskil en die ander ding planter plant bedoel dat as regtig die fout nie as jy kyk hier by die sensors kyk jy my stand is 45000 hulle hou by 45000 pragtig. En ek meen ons is dan nie besig dat ons regtig stadig plant. Dis nou soos op 9 kg se uur so in ons loop. Ja, sy minder stamp van ek vinniger, maar op die oomblik is ons by deel waar hy maar 'n bietjie stamprag is. Sê vir my dan 'n ander ding. Nou ek vra dit nou sommer vir almal want ek kan dit self nog nie regtig glo nie. Ja. Roan het 'n 2 jaar diensplan wat hy op hierdie ding sit. Wat is jou opinie rondom daai ding? Nee, Jesus, daar is die ander manne wat so 'n plan het. Dit is ongelooflik. As jy bel oor 'n ding wat fout is, hulle kom onmiddellik weer. Jy weet, soos onmiddellik die volgende oggend is hulle daar met die parke. So jy kan enige tyd in die 8:00 die nag bel ek vir hulle as ek fout het, hulle antwoord hulle telefone onmiddellik. Daar is diens, manne staan jou by. Dis nie dat jy hulle verkoop het en jy stop die eie nie. So ek is baie beïndruk. Uitstekend. Dit sê vir my, want hy het nou so'n bietjie deur 'n R&D fase gegaan oor die afgelope paar jare en al die dinge. Maar dink jy hierdie ding is markgereed en hy kan stap? Ek dink Ron het nou alles uitgesort wat uitgesort moes word.
Ek dink daar's nie meer groeipyne met die ookie nie. Ek dink Ron het hom nou die magic. Hy weet nou wat om te maak, eerlikwaar. Right, so, Dian Linde aan die pad hierso tussen Hertsogwil en Deelswil. So ja, as jy in die omgewing is, jy ken hom dan, kyk op plante badger en dan kan jy kyk of dit dalk een vir jou is. Julle moet ook, as ek sê, julle gatte en rad kry. Roan sê vir my, hy het net soveel uit wat beskikbaar is en die orderboek is amper vol. Mag jy nog 'n jaar moet wag. So ja, dis hier van Farmspace af. Tot volgende keer. Groete.